hierdie is rigting Leliepan. So, ons hoop maar. Hy val mooi daar in die area. Hier is noord-noord-west van Maldeheer. Waar hy nou so donker is. Het lyk daarom of hy daar lekker kan reën. Dan beweeg ons oor. Hy is heeltemal west nou. Hier van Maldeheer af. Hy is in die westelike richting. De skat is bietjie moeilik. As ons nou bietjie terug gaan in hierdie richting, skat ek, kan het wees daar in Nomsas area waar hy nou val. So bietjie opvolg en net hoor wat sê die gemeenskap van daardie kant.